Vra jy mense hoe dit gaan, kry jy antwoorde soos nie goed nie. Die jaar 2020 is nie 'n goeie jaar nie. 2020 tel nie. 2020 moet net verbygaan, ons sal volgende jaar weer probeer. Psalm 128 gee vir ons praktiese lewenswysheid. Hy sê dit gaan goed met die mens of met elkeen wat die Here dien en sy wil doen. Die woord dien, direk vertaal, is vrees. Dit gaan dui op die mens wat voel sy hele bestaan is vir God. So mens het 'n diep ontzag, 'n eerbied vir die Here en jy beskou die lewe as 'n geskenk. Jy stel jouself geheel en al in God se diens. En dit word nie gedoen om jou saligheid te verdien nie, maar uit dankbaarheid vir God se liefde in Jesus Christus. Lees die Psalm en sien daar word nie 'n oormaat rykdom of finansiële oorvloed beloof, maar vrug op jou arbeid, huwelik en gesinslewe. In Jesus Christus sien 'n mens hoe jou hele lewe by God op die spel is en jy 'n nuwe lewe uit genade ontvang. Jou ou lewe het saam met Christus gesterf. Jy het reeds saam met hom in 'n nuwe lewe opgestaan. Jy het vrede met God en is met hom versoen. Die Heilige Gees bewerk jou geloof in Jesus Christus. Hy het jou sterwe en jou opstaan bewerk. En jy het ware vreugde en geluk in God gevind. Kom ons bid saam. Here, ek behoort aan U. Ek wil U met volle oorgawe dien. Want U is my koning en my Here. Amen. 'n Mooi dag vir u.